Goed, as jy hierdie asemhalingsoefening gedoen het en jy is deur jou lyf en jy voel sommer hoe elke area van jou lyf ontspanne is en jy rustig is, dan begin jy te fokus op die kleure. Onthou, kleure het 'n definitiewe impak op frekwensie op jou lyf en op jou, veral op jou brein. Dan met jou oë toe, dan sien jy eerstens die kleur rooi. Hoe jy dit ook al sien, of dit 'n vrug of 'n Ferrari of wat ook al is, sien die kleur rooi. Probeer jou indink in rooi. Dan beweeg jy aan na oranje. Dan beweeg jy aan na geel. Dan beweeg jy aan na groen. Dan beweeg jy aan na blou. Na die blou doen jy pers. En dan die laaste een is violet. Dit is die kleur van spirits. Spandeer by elkeen net so 'n paar sekondes dat jy hy kleur sien en amper kan voel, né, totdat jy by violet kom. Nou hierdie leer jou brein 'n ritme om stil te word.